Skole Kook word met trots geborg deur Ina Paarman en Newlaid. Wat maak hierdie skool so uniek en spesiaal? Ons werk op elke kind se eie potensiaal. So ons sal graag wil sien dat as hulle hier uitgaan dat hulle ook hulle self kan handhaaf en die wêreld in die gesig staan. Ons is hier in die verbruikersstudieklas met ons rooi span en ons swart span. Hallo, ek is Janetta Steenkamp. Hallo, ek is Megan Olmaat. Ek is Jannie Saaiman. Hallo, ek is Anja Landman. Hulle uitdaging vandag is om vir die skoolhoof se spesiale gaste 'n bordjie eetgoed voor te berei. Die rooi span bak die muffins en die swart span bak die kolwyntjies. Julle het 60 minute om hierdie uitdaging te voltooi. Kom ons bak. Sommige by die rooi span. Wat het julle vir ons gemaak? Okay, dis 'n sjokolade muffin met heuningkoek rissies en 'n sjokolade sous. Hierdie een het 'n roulo binne. Hierdie een is net 'n gewone een met 'n sjokolade ganache en hierdie een het 'n mascarpone van onder af met rissies. Ek moet kyk en proe. Hy is effens droër as wat ek gedink het hy gaan wees, maar die roulo gee nog 'n goeie smaak daaraan. Is amper daar gekarameliseerde sjokolade. Die chili kom nie te sterk deur nie. Ek hou baie daarvan. En jy het hier so 'n interessante ding hier bo. Vertel gou vir ons, wat is dit? Dis is 'n jalapeno caviar. Wat jy self gemaak het? Ja, by die huis. Fantasties. Ons beweeg nou aan na die swart span. Sê vir ons, wat het julle hier vir ons gemaak? Okay, ons het 'n rooi fluweel cupcake gemaak met 'n wit sjokolade en klapper truffel aan die binnekant en 'n klapper room botterversiersel. Aha. Ek was bekommerd dat die versiersel te veel gaan wees in verhouding met die koekbasis self. Maar ek dink dit is omdat dit nie so soet is nie, omdat jy die klapper bygevoeg het, dink ek dit werk baie goed. Die tekstuur van die balletjie aan die binnekant is vir my baie lekker. Baie interessant. Wenners van hierdie uitdaging is die swart span. Welgedaan julle. Hierso is julle pryse. Ek het dit baie geniet. Baie dankie. En nou baie baie dankie aan Hoër Meisieskool Parel, Newlaid Eiers en Ina Paarman's Kitchen. Sien julle by die volgende skool. Skole Kook is met trots geborg deur Ina Paarman en Newlaid.